Hallo my lief. I'm sorry, God. Sorry for my thoughts. So, Sorry for the moments. Wil jy nie 'n bietjie vir die mense vertel hoe is jou werk I know I'm not perfect. Ervaring sover nie? Daar is dit glad nie bad nie. Mense is vriendelik en nice en is nie snaaks teenoor 'n mens nie. For the times En I look at someone else. die schedules is net weird. Wel, nie sou sê weird nie, mense het nie gewoond aan dit regtig nie, want elke dag werk 'n mens ander tye of jy gaan werk toe op verskillende tye of elke dag gaan jy verskillende tye huis toe. So dis iets om gewoon te raak, maar andersins as dit, is dit nie bad nie. Is die mense nice? Ja. Alles daarom gesellig, gesels. Is vriendelik en dink nie snaaks of hanteer 'n mens snaaks of enigiets nie. So, En vra hulle baie vrae oor ons ervaring hierso of hoe ons Suid-Afrikaanse ways is? Ja, seun. Was jy kyk ons daar? Ja. Daar is dit. Nee, hulle vra net so nou en dan oor soos normale goed eintlik, soos byvoorbeeld soos hoe is ons kos en het ons sekere kosse wat ons eet wat anders is as hulle sin, of het ons soos 'n main dish wat ons like om soos altyd te eet en goeters, en wat se kos het ons daar wat hulle nie hier het nie. En dan basies is dit maar dit en dan vra hulle en dan is hulle ook maar net nuuskierig oor hoe ons rande werk, soos hoeveel kos ons goeders hierso teenoor hulle goeders en hoe is geld gewys daar teenoor hier. So ja, eintlik die basic goed, maar hulle vra nie eintlik regtig oor wat daar aangaan of sulke goed nie. En dan vra hulle baie oor die weer. Hulle like om oor die weer te praat. Hulle sal baie kere 'n mens vra van, is dit ook so koud daar soos hierso, of raak dit ook so warm daar soos hierso, of raak dit soos vandag het ek 'n random vraag gekry waar die ou net randomly gevra het soos, word dit ook soos onder 0 grade daai kant en sulke goed. So hulle like om van die weer te praat. Okay. Ons kyk nou eers wat se kos ons het. Lyk my ons het 'n paar goodies gekry. Was lanklaas by die posbus gewees. So hier het 'n paar goedjies gekry. Okay. Ek kan van. So hulle vra baie oor die weer. Hulle like om oor die weer te praat. Interessant. En jy het nou eendag iets gesê van hoe die mense nie weet om karre te doen en goed soos dit nie. Ja. Soos hulle kan nie karre service nie. Amerikaners. Jy kry mense wat kan, maar hulle wil dit either nie doen nie of jy kry maar net mense wat net glad nie weet hoe om dit te doen. Soos hoe om olie uit te tap en kar te service en goed nie. Maar in Suid-Afrika is ook baie mense wat nie weet hoe om dit te doen. Ja, is waar. Ja. Al verskil is net hierso is daar actually 'n besigheid wat geld maak in karre service, waar in Suid-Afrika Daar is ook, Ja, maar hulle maar is meeste duur. mense doen hulle eie goed in anyway. Maar hierso is julle elke dag besig met soos baie karre, want niemand doen dit self. Ja, maar dis die ding, in Suid-Afrika is dit duur, dis kom niemand hulle gebruik nie. Hierso is dit nou nie so duur nie, so dis kom almal Kom. ook hiernatoe kom. Alhoewel daar wel werk om dit te doen, maar dit is so duur. Loop voor my, Rian. Baie goedkoper as wat jy in Suid-Afrika sou betaal. Interessant. Okay. Dis cool. Nog iets wat jy wou sê? Nee, regtig nie. Nee, op die oomblik nie, nee, nie nou wat ek nou aan kan dink nie. Okay. Dis sy mense vra en dan kan hulle maar in die comments vra as hulle iets wou weet van dit of hoor of Maar jy werk daarom rustig. Jy werk nou wat? 'n Bietjie langer as 'n week dan. Amper 2 Ja, 2 weke. weke. 2 weke. Ja. Hoe werk die pay stories? Maar wat is Dis 'n stokkie. Oh, en daai is poepa. Daai is hondepoepa. Ja, van daai honde. Hoe betaal Amerikaners? Dis sisteme wat jy opgaan waar jy al jou details en bankrekening goed op sit. En dan is dit soos 'n hele app storie ding. Ek weet nie of dit oral so is nie, maar by ons is dit soos 'n app wat jy jou goed insit en dan van daai app af betaal die company se HR en daai mense nou soos jou accountant en goed by jou salaris. Maar hier waar ek werk, kry ons elke tweede week geld. Ander plekke kry jy elke week, maar 90% van die plekke is elke tweede week, soos bi-weekly. Ja, so Amerikaners Hulle betaal werk nie month to month nie, hulle werk week to week. Ja, elke second week. Ja. Okay. Dis cool. Dis cool. Dankie vir jou tyd. Ja, okay. Ek sal